I'll say my songs mark your blow. I'll lach je voor mij en your mom. 2013 is het jaar waarvoor ik gewacht heb, omdat 2012 voorbij is. Ik kan niet verstaan wat zijn jaar dit was. Nie. 2012 was mijn moeilijkste, omdat het bezigste jaar was. Een film, een muziekbijspel, een TV-reeks, een CD, een DVD, een boek. Afrikaans is groot, pretwil, al die goeders is achter die rug. So, vir almal wat gedink het, ek gaan baie besiger wees volgende jaar. 2013 is my mellow 8 jaar. Ek gaan rustig wees. Ek toer met die grootste treffers, soos my jaar van terugskouende jaar, van wat ek het in die vorige 25 jaar. Ek gaan liedjes soos achteraf, man sing, en ek het nou in die laatste dag. So ja, ek gaan so'n bietjie teruglê in die momentum wat ek opgebou het die afgelope 25 jaar. Vryf jy nog sout in die wand? My kersfeestplanne is om in die geringe dagies wat ek het so 5 dae om kersfeest beslis met die familie hier te bring. Ons sal miskien 'n bietjie afsee toe gaan. Ek het nie so baie dae om kersfeest oor nie, maar Januarie self gaan ek daai 3 weke my sterk die saligheid beloof en niks doen nie. Kersfeest soek ek hierdie jaar met my kinders. En die baie goeie kersgekend sal nog 'n kind wees. Want soos julle weet, het ek nog nie genoeg bygedra tot die aanwasprobleem in Suid-Afrika nie. Nee man, ek het so lang lysie wat ek hou by die huis en ek loop so rond en ek waai hom so rond en kyk of iemand dit raak sien. Daar's verskeie boeke op. Daar's baie gimmicks en tools en goeders op. Ek het gewonder of die groter wolke miskien beter opvang as die kleiner wolke, want hy vang nêrens op waar hy wil hê hy moet opvang nie. So die gimmick queen wat ek is en die boekleser wat ek is, as jy vir my enige van daai twee goeders koop, is ek 'n gelukkige happy Kersfees chap. Make that.